Hallo maatjies. Baie welkom terug. Dis tannie Andreet en Karin. En dis tyd vir my tyd met Jesus. Maatjies, vandag praat ons oor kinders se kennis. Flavia was baie gelukkig toe sy by die kombuis instap. Ek het om die wêreld gegaan vandag. So vinnig. Hoe het jy dit gedoen, vra Luke? Kom, kom sien. Net toe vat Flavia 'n aardbol wat sy en Luke gebruik om na die kontinente te kyk en sy sit dit op die vloer neer. Jy het vir my gesê dat die aardbol die wêreld voorstel. So, as ek om die aardbol stap, gaan ek om die wêreld. Ek sien Afrika, Amerika, China. Is dit nie waar nie? Ag, sissie, en haar boetie het vir haar gelag. Dink jy nie dis oulik nie, Karin? Ja, dit is oulik. Sy gebruik 'n bietjie haar verbeelding. Ja, sy doen. Jy het ook so 'n aardbol. Dalk moet ek en jy 'n bietjie om die wêreld stap. Jy sal dit nooit regkry om net om 'n aardbol te stap nie. Jy moet met 'n vliegtuig of as jy stap, dan gaan jy partykeer oor see moet gaan. Ja. Baie ver. Dis ver. So, wat van ons? Toe ons baie klein was, nee, en as ons jonk is, dan verstaan ons nie alles noodwendig so goed nie. Soos Flavia wat gedink het sy gaan om die wêreld, as sy net om die aardbol stap. Maar, jou ouers kan jou help om goedjies te verstaan, en selfs jou ouer boeties en sissies. Jy het nou nie 'n ouer sissie nie, maar jy kan vir mama vra, en as Lise, jou jonger sissie, nie iets verstaan nie, kan sy altyd vir jou vra. Of julle as ek nie daar is nie. Ja, net so. Ok, Karin, sal jy vir ons bid? Ja, ek sal. Liewe Jesus, ek wil groot word met u en baie dinge leer. Amen. Amen. Ek hoop dit is julle gebed ook, maatjies, dat julle graag in Jesus wil groei en baie dinge leer. Dit is belangrik om 'n hartjie te hê wat bereid is om iets te leer. Want as jy dink daar's niks vir jou om te leer nie, dan gaan dit maar swaar, want jy maak allerhande foute. Ok, kom ons sien wat sê die Bybel. In 1 Korintiërs 13 vers 11 sê dit: Toe ek nog klein was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind. Maar nou dat ek volwasse is, het ek dinge van 'n kind ontgroei. Baie mooi, ja, sien jy, daar sê Paulus vir ons. Ok, mooikies, dankie dat julle saam gekuier het en ons sien julle volgende keer vir My Tyd met Jesus. Tada! Thank you.